Daar's 'n paar baie besondere mense wat altyd die eerste plek in ons lewe beklee. Om hul ontwil sal ons nooit met tweede beste tevrede wees nie. En as tweede beste net eenvoudig nie goed genoeg is nie, bly daar net een keuse oor, u eerste keuse, Enterprise. Want u weet die heilsaamheid word gewaarborg. Kan u bekostig om met minder tevrede te wees? Die probleem is dat niemand met tweede beste tevrede wil wees nie. Enterprise, altyd los voor lekker. Nou in vandag se episode Frans, hoe druk mens 'n baie lang stuk wors in 'n baie lang Franse broodjie? Dis is lekker. Ja, lekker self. Goed, goed. Sien jy 'n lekker vuurtjie aan die gas. Yes, ek gaan hier so sy besig. Man, ek lees vandag in die koerant, hulle sê dis die eerste naweek in 'n lang ruk wat die Bulle nie verloor het nie. Weet jy hoekom? Hoekom? Want hulle het nie gespeel nie. Okay, dit maak sin. Maar hoorie, okay, so ek het hierdie crazy idee gehad nou die dag. So jy weet daar's mos baie resepteboeke. Jamie Oliver, hy is mos die Naked Chef. Ah, shit, daar sit Naked. Damn it. Moet ek Afrikaans praat. Okay. Die kaal gaan kok. Okay. Hy is die kaal gekok. En daar's ander mense en wat is daai boek wat al ons ma's en oumas altyd gehad het? Ja, hy is genoem se wenresepte. Kook en geniet. Kook en gered. Ja, okay. Anyway, maar my vraag is altyd soos, waar kom die mense met resepte? So ek weet ons moet altyd resep volg, maar waar kry hulle resepte? So besluit ek wil my eie resepteboek skryf. So ek het nou hierdie idee gekry, dis my eerste resep. Okay. Ek wil een lang Franse broodjie vat en ek wil 'n wors in hom druk. Maar ek wil hom 'n knoffelbroodjie maak. Okay. En dan wil ek 'n wors deur hom werk en dit soos vir mense voorsit. En miskien as 'n bykos. Okay. So ek wil net hoor, jy ken kos maak. Dink jy mense kan dit maak werk? Ek dink dit kan werk. Ek dink die groot vraag sal net wees is hoe gaan jy die gat in die band kry? Of die gat in die rolletjie, die Franse rol. Okay, ek het 'n voorstel. Seker uit, hou my band vas. Hierso het ek een mother trucker van 'n boorput en hier is my voorstel. So kom ons meet hom net so. As jy hom Tot daar. so vat en dan o, maar hou hom so. Okay, so en draai gou die band om en so. So ek reken ons boor hom van hierdie kant af, ons draai hom om, boor hom van die ander kant af. Twee punte kom bymekaar en ons op 'n manier druk die wors deur. Okay. Ons kan dit Dit kan werk. Dit kan werk. Ek dink nie een van ons het dit, tensy jy 'n ninja swaard het, dan druk ons hom one shot deur, maar andersins gaan dit nie werk nie. Dan moet dink ek ons moet hom maar boor. Okay, ons kan dit probeer. Dis reg. Okay, cool, let's do it. Dink ek wil net weer sê, soos ons het nie hierdie geoefen voor die tyd nie, so ek dink nie mense moet dit probeer by die huis nie. Ek dink nie eens ons moet dit probeer nie, maar of for the sake of goeie TV, nee. So alright. Okay. Okay, maar hier is nou baie ernstig. Hoe moet ek nou wat moet ek So nou? hou my net so vas, trek jy sneller. Hou hom net doodstil, dan gaan ek maar kyk of ek hom so oor die boorpunt gedruk kan kry. Okay. Yes, maar gooi, ek gaan hom nou. Okay, ek gaan doodstil hou. Ja, is reg. Okay. Gooi. Alright. Apparently werk dit. En jy kry brood. High five. Kan jy iets sien? Kan jy jou toekoms daardeur sien? Nog nie, ek kan bietjie skopie deur, maar ek dink hy kan werk. Ons kan later iets toets of ons hom kan deurdruk. Al freaking dan. So ek wil net gehoor vinnig, wat gaan ons nou doen? Okay, so tradisioneel sê ons nou brood opgesny of die botter opgesmeer het soos jy hom gesny het. Maar ek dink vir in die geval wat ons gaan doen, is ons gaan nou gesmelte knoffelbotter hierso deurgooi wat ons nou al so klaar voor die tyd voorberei het. Ons gaan so twee keer deurgooi om seker te maak het lekker genoeg knoffel, weet, botter in en dan na die tyd dan sal ons net die wors in die gat probeer insit om te kyk of ons dit kan suksesvolle knoffelworsbrood maak. Okay, cool. So die knoffelbotter het ons sommer in die mikrogolf gesmelt en ons het bakkie onder en ek kan nou maar gooi. Yes, gooi net raak gooi. Gooi net raak. Nee, as ek besig om te gooi. Ek kan nou by. Kom so draai en kan julle sien. Duidelik is die brood dors, want Hey. daar so kom hy onderuit. Great. Nice. En so maak jy nou vir jou 'n knoffelbroodjie. Jee. Kyk hoe loop hy. Daar's hy. 50 randjies vir jou. Waar's hy? Okay, wel, ek dink hierdie ons gaan nie genoeg botter oor hê om 'n tweede keer te gooi nie. Ek dink daar's genoeg in hierdie broodjie nou al ingesit. Okay, gaaf. So Great. nou Nou gaan ons die wors gaar maak. Okay, kom ons doen dit. Hey, daar is ons besig om die wors lekker te braai. En sodra hy reg is, gaan ons hom in die broodjie inwerk. Alright, yes, dit het intussen aand geword. So ons so lank gevat om hierdie ding uitgesorteer te kry, maar reg. Die wors is nou klaar gebraai en ons het klaar garlic botter deur die brood gegooi en waar nou van jou? So, van nou moet jy net van die rolletjie agter jou aangee. Okay, ja, ek sien nou jy het nou besluit hier om 'n stok deur die brood te druk. Wat is die rede hiervoor? Okay, die groot rede daarvoor is gewees, die knoffelbotter gaan ons nou afkoel in die tydperk wat ons nou besig was. So net om seker te maak dat daar nie 'n obstruksie is vir die wors wat ons nou deur gaan sit nie, het ek net besluit om 'n redelike groot, ek dink hulle noem dit 'n del, daardeur te sit en die stok hou nou maar net die gat en nou reg deur oop. So nou gaan ons wors insit. Okay, cool. Wors deur die brood. Let's go. Let's do it. Okay, so. So hou maar nou vas. Nou, Brood. Okay, wors. Oh, wait, dit werk. Oh, my word. Okay, so ek dink hy het nou tot daar gekom, so nou gaan ons miskien net met die ander kant gaan. Oeh, respek. Het bly nie binne nie. Okay, so hou, druk, knyp hom net 'n bietjie vas daar so, want hy gaan warm wees. Aan die ander kant. Okay, gaan ons aan my kant. Yes, there we go. En daar is jou hele rolletjie. Tada! Hoe awesome is dit? So ons het gat hier deurgeboor en wors gaar gemaak en nou is daar wors in. Okay, where to from here? Wat doen Ja, ons so nou gaan my voorstel wees, ek gaan net die res van die wors gaan afhaal. Maar ons kan, wat ek nou sal voorstel ons doen, is ek gaan hierdie rooster net terugsit oor die kole dat hy bietjie warm word weer. So jy kan miskien die rolletjie net vir ons aan die agterkant dan neersit dat die knoffelbotter net weer lekker deursmelt deur die brood. En dan ja, sal ons dit van daar af vat. Nee, dis warm. So dan wat ons sal doen, is ons sit 'n klein bietjie kaas boor sit en dan kan ons dit van daar af geniet. Yes, let's Great. ons kaas oor die broodjie gooi. Let's go. Gooi hom lekker. Gooi, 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 Voel soos 'n kompetisie. Ek moet vinnig maak hierso. Gooi, gooi. Gooi hom lekker. Oh, nee. Dit lyk belaglik interessant. Ek weet nog nie of dit lekker gewees het, maar ons gaan net daar uitvind. Ons sê? Nee, daar is hy. Okay. Oepsie, sê gou weer. Ek sê dan net so, net om die proses 'n klein bietjie aan te hits. Want ons wil nie hierdie onderkant van die ding met te veel brand nie. Maar so. Mense moet nie hierdie by die huis probeer nie. Ek weet ons probeer dit by die huis, maar dit nou nie by julle huis probeer nie. Hey. Daar loop hy, daar mooi loop hy nou. Dit is hoe jy nou kaas oor 'n broodjie smeer. Die vinnige manier. Hierdie is glad nou nie giftig of niks nie. Hierdie is 100%. Nee, dis 100%. As net vir die wat bekommerd is. Dieselfde manier hoe hulle die suiker smelt as jy 'n crème brûlée in 'n restaurant saam maak. Nee? Waar sê? Okay, 100%. Daar het ons 'n wors in 'n broodjie met kaas oor. Belaglik. En dit werk. So kom ons kyk en proe dit. Right, daar is die broodjie nou wragtig van die vuur af met 'n wors uit ons plaaslike Checkers uit in die binnekant. Broodjie ook van die plaaslike Checkers en kaas bo-oor. Kyk hoe belaglik lekker lyk dit. Dis tyd om te kyk hoe proe hierdie ding. Okay, right, kom ons sny hierdie broodjie oop en kyk ons hoe lyk dit. Not bad. Wors in die middel, kaas bo-oor. Lyk soos iets wat mens kan eet vir 'n aandete. So hoeveel keer in jou lewe het jy al mense gevra vir advies rondom jou drome en jou doelwitte, net vir hulle om dit af te skiet oor hulle regtig vir jou omgee? Maar dan 'n paar maande of 'n paar jaar later sien jy iemand doen presies dit waar jy gedroom het. Ek dink dit gebeur so baie keer waar mense baie goeie planne het, baie goeie drome, maar omrede ons mense vra wat regtig vir ons omgee, vir advies, sê hulle gewoonlik vir ons moet dit nie doen nie, en dan net 'n paar jaar later doen iemand dit buitendien. Ek kan nie vir jou sê hoe baie mense het vir my gesê, maar jy kan nie kos maak soos ons dit vandag gedoen het nie. Jy kan nie wors so in 'n brood druk nie, want dit gebeur net nie. Maar toe wys ons mense dit kan gedoen word. As jy net 'n bietjie jou kop gebruik en 'n plan maak, dan kan jy omtrent enigiets doen. So ek weet nie wat jou drome of jou planne is nie, maar ek wil vir jou sê, wees baie versigtig wie jy vra vir advies. Baie mense gaan vir jou sê outomaties, moenie 'n kans waag nie. So wees versigtig vir wie jy luister. My naam is Champagne en hierdie is Wys My Tweete.